Voormalige Pasella-aanbieders Theunis Nel en Eloise Cupido onthou saam hulle spesiale tyd op Pasella. Daar het baie water in die see geloop sedert 1999. Ons gaan kyk waarmee beide van hulle deesdae besig is. Nes jy, oumie? Daarna vang Theunis 'n vlug Kaap toe om vir Dr Michael Mol te gaan kuier en eindig die dag op 'n inspirerende noot. Die veelsidige aktrise, aanbieder, skrywer en sanger Eloise Cupido vat vandag die pad Potch toe om vir een van haar destydse mede-aanbieders Theunis Nel te gaan kuier. Die twee gaan kyk of hulle nog kan onthou hoe dit voel om Pasella aan te bied. So getrou in Pasella-styl sit ons hier in 'n pragtige restaurant opgetof asof dit is hoe ons lyk. En ons gesels met iemand bekend. Julle ken hierdie ou Theunis. Ja, getrou in Pasella-styl sit hier mooi mense voor die kamera. Wel, in jou geval. Theunis en Eloise was albei Pasella-aanbieders in die laat 90's. Eloise was vars uit universiteit toe Pasella haar natuurlike talent voor die kameras raak sien. Die plakate en reklamemateriaal is inderdaad ongewoon. Ons het nie geswat vir aanbieding nie, dit was nie deel van ons dramagraad by tikkies nie, maar hier is die eerste job wat ek kry, so dit jy moet letterlik so op die job leer wat om te doen en hoe om te staan. Met Ian as kreatiewe direkteur en Ian Smith as kopieskrywer was die 'n spanpoging soos min. Eloise is een van daai mense wat as jy saam met haar in 'n kamer was, gaan jy weet jy was saam met haar in 'n kamer. Dit is verskriklik lekker om saam met haar te kuier. Man, ek moet bieg vir jou, daar het baie water in die see geloop sedert 1999. Ek was bloedjonk. Was een van die eerste programme wat ek op aangebied het. Wat ek kan onthou was, ek was veldaanbieder aan die begin en oral waar jy gekom het mense kos gemaak en weet op die platteland, hulle was so bly om jou te sien en so 'n ster laat voel. Dit is nou nie meer die geval deesdae nie. Een van die goed wat my aangetrek het na Pasella reg aan die begin was die mandaat dat hulle stories vertel oor ons mense, soos hulle is, sonder opsteersheid en femies. En Pasella was een van die min programme wat gegaan het tot waar mense is, wat nie in 'n ateljee vasgesit het nie, maar wat by mense aan huis gaan kuier het. Julle plakate is ook anders in die sin dat julle dit baie meer omgewingsvriendelik gemaak het. Arno se veelsidige stem kan jou meevoer van die stadsgewoel na die rustigheid van die woestyn. In dieselfde jaar as Eloise het Theunis ook sy debuut op ons program gemaak. Hy het aanvanklik bekendheid verwerf vir sy rol in 'n sepie en het later ook 'n motorfietsprogram aangebied, maar was van 1999 tot 2001 by Pasella. Wat kan jy onthou van Pasella van? Ons weetjies het saam begin in 1999. Baie keer het ons nuwe mense ontmoet, interessante mense ontmoet. Maar wat onthou jy? Haarstyle was heeltemal anders. Ons het nie geweet regtig wat met ons hare te doen nie. Dit was 'n hele ander era, 'n hele ander grimering. Praat van grimering en hare. Later toe ek ankeraanbieder geword saam met Joanne Strauss binne in die studio. Dit was 'n interessante belewenis want jy weet 'n klomp kameras en dis make-up. Hallo, dis Vrydag aand en tyd vir Pasella. Ja nee, ons kuier vanaand 'n hond uit 'n bos, of sal ons sê van lig tot donker, want ons tema is vanaand lig. Dis iets wat uitstaan en dan natuurlik die insetsel wat ons gedoen het met die ring waar ek gaan diamante duik het. Omdat diamante so gesog en waardevol is, mag ons nie eintlik sê waar dit uitgehaal word of gesorteer word nie. Ons het opgekom met 'n tema by Pasella, klip. En natuurlik spring ek dadelik daarop want ek het toe iemand intussen ontmoet wat my trouvrou is. En ek sê ek wil graag hierdie storie doen oor diamante. As 'n mens aan 'n diamant dink, dink jy dadelik aan 'n verloofring. Ten spyte van die steentjie se geldige waarde, beteken dit vir ons baie meer in emosionele terme. En dit was my vrou se trouring. Kyk vir jou ko afshow. Na 19 jaar is Theunis en Marilee nog steeds gelukkig getroud en is die trotse ouers van Christoph en Anroo. Is vir my ongelooflik lekker om Theunis weer te sien. Natuurlik het baie goed verander in die tussentyd met ons almal, ons het groter geraak, swaarder geraak. Weet, gematuur, soos wat hulle sê. Maar ek is so dankbaar ek het die kans gekry om aan hom te kom kuier. Op hierdie nagduik gaan my buddy Xavier wees. Hy's 'n gewese camelman en ook 'n avonturier. Dan was daar baie ander goeie soos al hierdie waaghalsige goed, gaan duik in skydive. Ek wil vir jou sê ek dink hulle het geweet ek het nie die maag vir sulke goeders nie, want ek het nie baie goed gegaan nie. Ek was op die normale waar jy kos eet of waar jy ietsie mooi sien of waar jy staan by 'n boek bekendstelling of 'n ding, al die half boring goed. So met wie jy gepraat jy al die exciting goeders doen. Ek dink dit is 'n geval van daai tyd het ek genoeg arms gehad, genoeg bene gehad en die moed gehad om dit te doen. Theunis het in 2014 sy regterarm sowel as die gebruik van sy regterbeen in 'n ernstige motorfietsongeluk verloor.
Die pad na herstel is wisselvallig en 7 jaar later ondergaan hy steeds operasies. Die probleem met my beserings is daar's nie finaliteit nie. Jy weet, as iemand sy arm verloor, arm word geamputeer, hy herstel en hy gaan aan met sy lewe. Ek het my arm verloor en ek het die gebruik van my regterbeen verloor. En ons probeer nog steeds om my regterbeen reg te kry. Daar was verskriklik baie beserings, so hulle kon nie al die operasies op een slag doen nie. Dis hoekom dit so uitgereik is. Steeds bly Theunis nie net optimisties oor sy gesondheid nie, maar ook oor die ongeluk self. Hy meen dit het 'n ernstige geloofsverdieping tot gevolg gehad, waarvoor hy ewig dankbaar is. Wie wat met hierdie ongeluk het ek die Here ontmoet met 'n bang. En mense sal altyd vir jou vra, maar hoekom het so iets gebeur, so iets traumaties voor jy die Here ontmoet? Maar kom nie. Weet jy wat, dis dalk een van die wonderlikste goed wat my gebeur het. Ek kan my nie indink wat dit vat om die lewe nog in die oë te kyk en nog steeds aan te gaan en te woeker nie. So ek haal my hoed. Ek kan nie dit genoeg afhaal vir hom nie. Hy is so 'n inspirasie. Ek is baie bly vir hierdie geleentheid, want ek dink ons is nie dankbaar genoeg vir die geskenk van lewe nie. Hoewel Theunis die afgelope 7 jaar tot die uiterste getoets is, kon hy moed hou te danke aan die ondersteuning van sy gesin. Ek dink enige iemand wat deur iets gaan soos hierdie, as jy nie jou familie, jou vrou en in my geval my seuns het nie, gaan dit nie werk nie. Jy gaan nie aan die ander kant uitkom nie. En natuurlik my vriende en my familie en dan die punt agter my sin, die Here. Wie wat so ongeluk kan met enige iemand gebeur. Enigiets kan met enige iemand enige tyd gebeur. En as so iets met jou gebeur, laat dit in goeie wees. Net hierna kuier ons verder met Theunis en Eloise en sy gee ons 'n kykie in haar lewe. Oud Pasella-aanbieders Theunis Nel en Eloise Cupido kuier vandag saam in Noordwes waar Theunis deesdae woon. Net soos Theunis is Eloise ook getroud met die liefde van haar lewe, Chris Wilkinson. Hulle seentjie is in 2019 gebore, maar Eloise het toe reeds besluit om hom uit die kollig te hou weens verskeie redes. Ek steek hom nie weg nie, maar ek wil graag hê dat hy sy eie identiteit kan skep. Ek vat natuurlik. Jy my foon sien, dit is vol foto's van hom, maar hy is besonder sag op die oog, verskriklik charmant en mal oor mense. En die gevaar bestaan wel dat ek soveel goeders oor hom sê dat iemand eendag by sy kleuterskooltjie kom en hom per naam noem, details oor ons sê en hy gaan dink die mense is okay. Marvius is vir Eloise baie vervullend, maar so ook haar loopbaan. Sy geniet veral haar werk as stemkunstenaar vir RSG se radiodramas. Ek is bekommerd oor ek die soort natuurlike instink het nie. Nes jy, oumie? Radiodrama is 'n wonderlike ding. Daar's 'n groot verskil tussen wanneer jy stemwerk doen en akteer is met jou stem. En mense besef dit nie altyd nie, want jy moet 'n karakter gestalte gee sonder dat iemand dit kan sien en natuurlik ook omdat niemand jou sien nie, kan hulle nie jou gesigsuitdrukking sien nie, kan nie emosies sien nie, so alles van toneelspel moet jy met jou stem weergee en ook om te leer hoe om soms die byklanke te doen. Sommige goed soos eet op 'n bord met messe en virke en so, of uitskep of 'n glas drink, sit. Al daai goeders moet jy speel. Nonsens. Dit is altyd lekker as iemand jou kos geniet. Dis theater of the mind. So jy moet daai hele teater skep met net jou stem. Dit is fenomenaal. Dankie. Dit sit nie in elke akteur se broek om radioteater te kan speel nie, en Eloise se kollegas is dit eens. Sy is uiters vaardig wanneer dit by die uitdagende vorm van toneelspel kom. As ek hoor ek gaan saam met haar werk, is dit 'n opgewondenheid. Eloise kom in 'n kamer in met die volgende woorde. Goeiemôre kosbare mense. Dis haar hele persoonlikheid is in daai sinnetjie vir my vasgevang. Hoewel sy baie passievol oor radiodrama is, hou Eloise haar ook besig met stemwerk vir korporatiewe kliënte sowel as aanbiedingswerk. Sy mag dalk lank nie meer Pasella aanbied nie, maar is steeds plaaslik te sien op 'n gewilde ontbytprogram. Dis juis haar optimistiese geaardheid wat van haar 'n goeie aanbieder maak. Wie wat Eloise is so goeie aanbieder want sy's so energiek. Sy's lief vir die lewe, sy's lief vir stories, sy's lief vir Met praat. skerpskeppers soos Ian Becker en Ian Smith van Lindsay Smithers het ons gewonder of pendoninge hierdie jaar vir WOLLE skaapwagter gemaak het nie. So ek het in 1999 by Pasella begin. Ek dink dit was my tweede
tweede professionele produksie wat ek aan gewerk het na klaar geswat het by tikkies. Wat lekker was is dat mens verskillende mense in die land kon ontmoet. En toe van daar af het ek van die een program na die volgende een gegaan. En toe so 2009, 2010 toe kom ek gou vir so kort rukkie weer terug. En ons het weer lekker stories opgegaan met die voetspore span byvoorbeeld wat ek kan onthou. Ja, swars. Wat amazing was, maar teen daai tyd het ek almal alweer geken, so dit was so met vriende onderhoude te voer. Wat maak julle as julle nie musiek maak nie? Musiek. Benewens Eloise se tyd as aanbieder, was sy self ook al 'n gas gewees op Pasella. Ek dink ek was 2 keer in die laaste paar jaar, in die laaste 10 jaar gas. Omdat ek gewoonlik in die aanbiederstoel is, het jy baie meer empatie en simpatie vir die proses en weet jy hoe om die storie te vertel. Dis baie lekker om vir Eloise na soveel jare te sien. Jy weet, sy's energiek en jy onthou daai energie. En jy weet, saam met Pasella, dit was 'n wonderlike oomblik. Daar's goed wat altyd by jou sal bly, wat deel van jou sal word en wees. Die ding wat vir my altyd belangrik is, ek probeer kyk uit 'n kyker se oogpunt uit en die mense met passie oor enige onderwerp. Dis hulle wat my intrek. Aanbieding, moet jy daai passie wat jy het of dalk nie het nie. Want ons het al goed geskiep wat ons nie oor passie voel vas nie, maar ons pretend vir TV. Ja. Smile ons en jy hou daai kykie en hier binne wil jy iets oorkom, maar grootendeels daai passie. Ek dink tot 'n groot mate is dit wat ons doen. Ons vermaak. Jy weet of jy nou aanbied, of jy nou jouself is en of jy 'n karakter is, dis deel daarvan. Maar jy moet nie net kan lankpad ry met hierdie tipe fietsse nie. Jy moet ook kan tegnies ry. Van stories vertel kan niemand meer vir Theunis iets leer nie. Na sy tyd as Pasella-aanbieder het hy 'n motorfietsprogram aangebied en uiteindelik ook selfvervaardiger geword van Woensdae produksies. So, die reg, Christina, kan ek met jou praat? Vir Theunis bly dit nie net by uitsaaiwese nie. Hy het tydens die 2020 inperkingsperiode selfs by sy seun se skool betrokke geraak en so is die speelfilm Brokkie van my hart gebore. Ons moes iets doen om die skool te bemark. En omdat dit COVID was en lockdown was, toe sê ek, kom ons skiet 'n movie en dan saai ons hom op die groot skerm uit. Een van die dae is jy ook 'n hoofleier. Maar ek het nog gesê ek wil nie wees nie. Amandaatjie, ons het gepraat. Sê ja, Pieter. Ons wou nie 'n bemarkingsvideo maak nie, ons wou 'n regte fliek maak. En daarom is die uitdaging net soveel groter en die kinders het dit verskriklik geniet. Okay, Snail. Wat gesel jy, Jan? Hulle begin te lag. Julle moenie lag nie. Die akteurs self, die het ook ongelooflik gegroei. Jy kon hulle sien groei met die verloop van die skiet van die fliek. Dit was net ongelooflik. Dit was regtig iets om te beleef, iets om te onthou, ja. Het daar enigiets snaaks gebeur tydens die opname? Oh ja. Soos wat? My broekie het geskeer op een van die scenes. Dit was 'n bietjie van 'n Dit was maklik om met hulle te werk, want op die einde van die dag is die kinders so sponse. Sal jy dit weer doen? 100% weer. 200% weer. Wel, in hierdie geval 1000% weer, want ons gaan dit weer doen. Eloise was nie net beïndruk deur Theunis se rolprent nie, maar ook deur sy positiewe karakter. En dis duidelik dat hulle reunie in Potchefstroom almal ryker gelaat het. Ek kan nie dink aan 'n meer gepaste manier om my kuiertjie op hierdie Pasella terugblik te eindig nie. Dit was 'n ongelooflike voorreg om my pad by Pasella met jou te begin en dan hier op die laaste dag met jou te kan gesels, jou storie te kan hoor, te kan sien wat jy met jou lewe verwag het en 'n bietjie weer hoop te kry vir myne dat ek miskien nog 'n paar nuwe hoogtes kan bereik. Dankie vir jou mense in jou deel vir jou storie. Jy is so 'n groot inspirasie. Van die eerste dag wat ek vir Eloise ontmoet het, is daai energie en soos sy net nou gesê het, daai passie vir alles wat sy doen. Dis aansteeklik. Man, laat jy my nou huil. Maar jy is nie klaar nie. Jy gaan nog Ek is nie klaar nie. Ek moet nog iemand gaan ontmoet en met iemand gaan gesels wat vir my 'n groot inspirasie was. Vir Pasella, maar vir die lewe ook. Net hierna vlieg Theunis Kaap toe waar hy 'n onderhoud met voormalige top-billing aanbieder Michael Mol doen. Een van ons gewildste Afrikaanse glanstydskrifte word vanjaar 60 jaar oud. Toe voormalige Pasella-aanbieder Theunis Nel hoor dat hy die geleentheid gaan kry om weer vir 'n dag voor ons kameras te wees, het hy besluit om vir Dr Michael Mol te gaan opsoek in die Kaap. A delicious blend of coffee and chocolate. Hulle was immers gelyktydig aanbieders op Twelopele Produksie se susterprogramme. Theunis natuurlik as aanbieder op Pasella en Michael op Top Billing. Ek het na 2 ouens opgekyk in die bedryf as 'n aanbieder. Een was Eon de Vos en die ander een was jy. Maar ook
die feit dat jy gelewe het soos wat jy lewe. Maar dankie daarvoor man. En Eon the Force, that voice. Another connection we have. Ek het deelgeneem aan meneer Suid-Afrika die jaar toe jy gewen het. Toe het ek semifinale toe gegaan en natuurlik uitgeval. Daai jaar toe wen jy dit nou. I do remember actually that's how my career started. Won the competition. Ek onthou my pa sê toe vir my, "Well done son, what have you done?" It's like, "Come on dude, you're a doctor." Om weer saam met Michael te kuier, besef ek weer hoekom is hy 'n rolmodel. Hy is 'n goeie aanbieder, uitstekende aanbieder. Sekerlik een van die bestes wat ons nog ooit gehad het. En dan is hy 'n goeie mens. Cherish the one thing you can't bank or save or recover and that's time. Deesdae is Michael meer agter as voor die kameras, maar beide hy en Theunis praat nog met groot opgewondenheid van hulle dae as aanbieders. Dis net nou wanneer die adrenalien begin pomp, net so voor jy in die vliegtuig inklim. Theunis, I think jy was 4 jaar saam met Pasella. I mean dis 2 dekades terug. Weer is 'n groot voorreg geweest, Michael, want ek het goed gedoen wat ander mense sou betaal om te doen. Ek het geleenthede gehad wat ek andersins nie sou gehad het nie. Ek was altyd bang vir alles, maar ek was bereid om dit te doen want dit was so lekker. Michael, ons het hierdie platform gekry waarvanaf jy kan, jy weet, mense beïnvloed. Wat is daar wat jy geweier het om te doen of gesê het wie wat ek staan hier voor? Daar was eintlik 3 dinge, Theunis. I said I'd never base jump. Okay. Easy one. The other thing I would never do is take my wedding ring off. And the other thing is I never wanted to be seen on camera with alcohol. Wanneer dit egter by sy persoonlike lewe kom, geniet Michael en sy vrou Jackie graag 'n glasie wyn. Inteendeel, hulle het selfs hulle eie versameling. Theunis, ek wil jou gou iets wys. Let me show you a wine collection, but not the collection. A particular bottle of wine that I know you would resonate with. It's a wine I made a couple of years ago, and it's like vinegar now, but I still made it, so I'm going to show it to you. So Theunis, we had a home some years ago that had a little vineyard on it, and this is the very first wine I made, very proud of it. I had these labels printed, we called it 5:15, after a verse in the Bible, you would know this well, John 5:15, I'm the vine, you're the branches, if a man remains in me and I in him, you'll bear much fruit. So we print the labels, we and I spent hours doing that wax, and and the first bottle we open up and I look at this label and I look at 5:15 and I think, maar wag 'n bietjie Michael, is dit nie andersom nie? Is dit nie 15:5 nie? Picked it up, exactly. It's John 15:5. That's the verse. John 5:15 says, stop this life of sinning or something worse will happen to you. So, you know what, there are 20 of these bottles left. I know you don't drink wine, but I know Mudley does. So won't you take this home to Mudley? And if it's vinegar, just pour it down the sink and don't feel bad, but it might still be really, really good. Dit is nogal baie lekker om so 'n geskenk van hom af te kry, veral omdat daar 'n storie agter dit is. Jy weet die 5 en die 15 wat omgeruil is. En natuurlik dat hy dit self gemaak het. My estimation of you has always been high. It's even higher now. I mean, you're a good, great guy, but there must be an addiction. There must be something in you that's like that. There, we knew it. There was something about Theunis that that wasn't great. What is that? As jy praat van iets waarna ek verslaaf dalk is, alhoewel dit 'n baie lelike woord is, gaan dit koffie wees. Ek is 'n verskriklike koffiesnob. Theunis, I said it's verslaafd, but that's being addicted to something healthy and good for you. I mean, I knew there's like, coffee is just, in fact, can I take you to one of our favorite coffee spots? Asseblief. They make the best coffee, and I'll tell you why you should be drinking even more than you're currently drinking. Kom ons doen dit. Let's go. Guys, follow us. Ernstige koffieliefhebbers in Kaapstad weet dat Origin Coffee die plek is om heen te gaan as die nood knyp. Dis hier waar barista Hailey Arendse vandag vir Theunis en Michael gaan wys hoe 'n ordentlike koppie koffie gemaak word. Have you guys ever had a siphon before? Ja, dis my eerste ervaring. Vir my ook. So we're going to start off by popping some hot water into this bottom chamber, and then we're going to be using a halogen light as our heat source here today. And then we are going to be putting a filter into that. This has got a little chain on it, so that goes into our top chamber of our siphon. We're going to pull the chain tight, and there is a hook that is going to keep our filter in place. It's going to stop it from rising up while we're brewing. I'm now going to put this in here. Now, this is going to just take my water temperature a little bit higher. So what happens here is that this rubber is going to stop any more heat from escaping from that bottom chamber, which is going to create vapor pressure. Now that vapor pressure is going to force our water into the top chamber where we'll brew our coffee. Coffee is going to go in, and then
immediately I'm going to start my timer. And now what I want to do is just take my heat down slightly and I'm going to pat down all of these grounds. And then at my 40-second mark, I'm going to start to give that a proper stir. And then at the 45, I'm going to take that off the heat. Wanneer die sifon van die hitte afgehaal word, ontstaan daar 'n vakuum tussen die twee kamers wat veroorsaak dat die koffie teruggesuig word deur die papierfilter. Ek het altyd geweet koffie is mooi, maar hierdie is beeldskoon. And then what I want to do is just cool down our coffee a little bit. So letting it catch some air as we go. Watching coffee be prepared, brewed, made like it was today, dat is ongelooflijk. Right, let's taste. We're going to drink this black. Obvious. You guys are black coffee drinkers, yeah? We are indeed. I'm going to taste with you guys if you don't mind. George. George. Right. Cheers. Thank you, Haley. Ek moet vir jou sê, dis die lekkerste koffie wat ek nog ooit in my lewe geproe het. Jy weet, ek wou begin huil. Het voel of 'n engel op jou tong piepie. Are you going to have that one? Behave. Duidelik was daar nie 'n beter manier vir Theunis om sy kuier in die Kaap af te sluit nie. En dit was vir Michael net so lekker om vir Theunis weer te sien. Om vir Theunis weer te sien was eintlik moeilik. Because I remember Theunis as being big Theunis, and to see him again after all these years and to see Theunis in a wheelchair, and I know why and how it happened, but my worry was there would be a Theunis who was angry and bitter, and that's justifiable. And what I loved about today was he's exactly the opposite. He's taken something that happened to him that was horrible and difficult and will always be difficult and turning this into something good. And that's the Theunis I remember. So in that sense, fantastic seeing Theunis. Theunis, ek het baie vandag geleer. Baie oor jou geleer, baie oor koffie geleer, maar ek het nog net een les wat ek graag wil leer. Wat is die grootste les wat jy geleer het in jou tyd by Pasella? My grootste les wat ek geleer het in my tyd by Pasella is dit gaan nie oor jou nie, soos wat my vrou my geleer het, maar Michael, ek sou graag met jou wil deel wat die grootste les is wat ek geleer het na die ongeluk. Ons is nie gewaarborg dat dit 'n perfekte lewe gaan wees, dat dit gaan wees soos wat dit op Pasella of op Top Billing lyk nie. Inteendeel, ons almal weet wat die uiteinde is. Maar dis wat ons daarvan maak, is hoe ons kies. Ek kies om my verlies in 'n wins om te draai in sy naam. Ons vier Pasella hoogtepunte oor die jare en gee 'n R1000 kontantprys Pasella vir een van ons loyale kykers. Gaan na Pasella se sosiale media platforms op Twitter, Facebook of Instagram, antwoord die kompetisievraag en onthou om #Pasella by te voeg vir die kans om te wen. Bepalings en voorwaardes kan op Pasella se webtuiste gekry word.